Soos die Here. Kolossense 3 vers 13 sê: Verdra mekaar en as enige iemand 'n klagte teen iemand anders het, vergewe mekaar. Soos die Here julle vergewe het, so moet julle ook vergewe. Die Bybel sê ons moet vergewe soos God ons vergewe. Ons vraag is dus onmiddellik: hoe vergewe God dan? Wel, soos volg. Eerstens, deur genade, nie verdienste nie. God wag nie tot ons vergifnis verdien nie, want ons kan dit nie verdien nie. So hoef ons nie te wag op 'n verskoning of beter gedrag nie. Ons kan die oortreder bloot vergewe. Tweedens, volkome en finaal. God vergewe nie net 'n deel nie, hy vergewe alles. Hy vergewe nie eintlik 'n daad nie, hy vergewe ons. So kan ons nie besluit ons gaan dit vergewe, maar nie dat nie. Ons vergewe en dis dit. En derdens, God noem dit nie weer nie. God gooi ons sondes in die diepste see. Hy verwyder dit van die ooste na die weste. Ook ons, as ons die ou koeie gedurig opgrawe, het ons nog nie werklik vergewe nie. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat U vrylik en volkome vergewe. U vergewe vanuit 'n hart van liefde. Ons het dit nie verdien nie. Help ons om ander ook so vry te maak en onsself. Amen. Die Here seën jou.